Shackleton, hele paar radio en avioniese uitrusting aan boord. Die eerste wat julle kan sien, is in die agterkant die HF antennas. Hy twee HF stelsels, maak gebruik van 'n Collins 618T stelsel en 'n lekker 400 watt enkel sideband stelsel of single sideband stelsel wat hy gebruik. So is 'n lekker klomp energie wat uitgaan. Dan as jy kyk so 'n bietjie vorentoe as jy van my af tussen die twee propellers van die engines deur kyk, sien julle die VHF of BIF fin wat daar uitsteek. BIF kommunikasie tussen die vliegtuig en die grond of dan die beheertorings. Dan so 'n bietjie vorentoe sien julle 'n ding wat lyk soos 'n spaakplak. Codename Orange Harvest. Die Engelse het verskriklike kodename gegee vir hierdie goede. Maar wat dit is dit is 'n radar detector. So as daar so 'n duikboot ergens in die seewater is en hy gebruik sy radar, dan sal die Shackleton sal hom dan optel en dan kan koers verander na hom toe. So jy gaan nou 'n bietjie vorentoe, dan sien julle die IDF antennes, automatic direction finding. Dis nou hierdie lae beacons wat julle hoor, hierso so van 400 kHz af onder toe. Hulle is besig om stadig maar seker uit te faseer soos GPS oorvat, maar julle kan ook onthou dat al die veertorings soos Danger Point en Agallas en die het bakens gehad. En die ouens wat Agallas was kan nog onthou die bakens wat ons so drama gegee het. Dit is die IDF bakens. Bietjie vorentoe gaan, dan kry jy die ALS stelsel. Dis die ene wat jy sien op die Amerikaanse karre ook met die regop fin en dan die dwars fin bo. Dis net bokant waar die pilot sit. Dit is die ALS Instrument Landing System en dit gee vir jou eerstens die VOR, vertel vir jou waar die aanloopbaan is en dan as jy aanloopbaan gekry het en jy gaan in die rigting van die runway, dan vertel hy vir jou links of regs met die localizer en die glide slope bring jy in op die regte grade om te land. Die DF Malan het 'n ALS stelsel, so jy sal sien ook het 'n lang ALS en 'n kort ALS. Jy sal sien as die vliegtuie draai hier om die berg en inkom. Dan veral die buitelandse vlugte, dan vat hulle die lang ALS. As ons bietjie vorentoe gaan, reg op sy neus, dan het hy twee pennetjies wat daar so uitsteek. Dit is sy direction finding. So die ouens as hulle vlieg, het almal van hulle het MyWest en in die MyWest het hy 'n noodbaken. En as hy dan in die seewater lê, dan gaan hierdie baken gaan af en dan kan hy met die Shackleton kan inhou op jou om jou hopelik in die hande te kry. In die middel in die binnekant het jy dan 'n naaltjie wat vir jou wys is 'n bietjie langs regs, soos 'n fokshand. Exactly dieselfde. Aan die onderkant sal julle sien by die bomdeur as hy oopgaan, is daar so 'n groot plat antenna. Dis sy dekke antenna, Doppler antenna, en dit is net om sy drift te bepaal links of regs of waarvandaan die wind kom, wat vir sy drift te bepaal. Dan nie meer in nie, maar wat hulle voorheen gehad het is dan ook 'n sniffer. Nou die Shackleton is 'n groot rol was gewees om duikbote op te spoor. So hulle het 'n sniffer het hulle in hom ingesit en die ding kon rook optel. So vertel hulle my eendag gaan hulle hierse oor op 'n eiland en hulle is besig om te vlieg en die sniffer tel 'n duikboot op. As sodra jy dit optel, dan gaan jy in 'n sekere patroon in wat jy vlieg en die ouens onmiddellik gaan in die patroon in wat hulle vlieg en hulle kom al nader en die duikboot is al nader aan die land. En toe hulle eintlik nou inhou op hierdie duikboot, toe sit 'n caterpillar wat besig is om hierso by Blouberg strand die strand oop te stoot. So die ding werk uitstekend, al die suidooswind waai in daardie rigting. Dan natuurlik ook baie belangrik geweest vir sy rol is sy sonika. As jy kyk op hierdie flat, sit daar so drie antennetjies wat so afwys. Dis die sonika antennes. So het sonika het hy aan boord gehad en wat hulle doen is, hulle gooi boeie in die water in. So hulle gooi ten minste drie boeie in. Nou twee boeie is genoeg dan om die rigting te kry. En dan die derde boei is dit om vas te stel, want jy kan van een kant af kan jy sien, van die ander kant af kan jy sien, en die derde boei is net om vas te stel presies dat jy daarom reg is. So wat gebeur is die boei val in die water, die boei orienteer homself met rigting en hy stuur dan pings uit. Sodra ping vasgaan in 'n duikboot, en 'n duikboot is mos 'n redelik harde metaal, kom hy terug, hy word ontvang en dit vat meer ook die tyd as wat die ping uitgegaan het en die ping terugkom. En daai tyd, daai ping word dan gedisplay op 'n skerm. En jy kan presies vasstel hoe ver van jou af van daai boei af die duikboot is, so jy dan ver van een af, ver van die ander een af, binne in het plotting tables met lighthouses, jy kan 'n liggie op 'n kaart gooi en jy weet presies waar die duikboot is. Bomdeure gaan oop, dieptebomme af en dan was die duikboot gewees.